Goeiemôre vriende, baie baie welkom by ons erediens vanoggend. Ons is alweer ver van mekaar af. Hier is 'n paar mense in die kerk wat ons help om vanoggend net hierdie hierdie erediens te kan uitsaai. So baie dankie vir elkeen wat julle van julle wat hierso gewaag het om vanoggend hier te wees. Dit is vir my lekker om saam met julle hier te wees. En vir die van julle wat by die huis is, terwyl ons nou die afkondigings lees, kan julle dalk vir julle nog 'n koppie koffie kry. Dalk probeer julle om die kinders eers in orde te kry, maar ons wil graag vir almal verwelkom. Waar ook al jy nou is, wie ook al jy is, as jy dalk vir die eerste keer inskakel vanoggend en jy ken nie ons gemeente nie, ons is Durbanville gemeente en dis vir ons lekker dat jy saam met ons vanoggend kan inskakel. Ons gaan 'n paar liedere vanoggend saam sing en 'n kort boodskap na luister uit Psalm 139 en ek kan nie wag om dit saam met julle deur te lees nie. Maar net voor ons begin wil ek net vir julle graag 'n paar afkondigings lees. Die eerste ene is, ek kan eintlik nie vir julle sê hoe dankbaar ons as gemeente is nie. Die kerkraad wil ook hulle dankbaarheid uitspreek aan almal wat bygedra het tot die dankbaarheidsmaand offer. Ek kan dit nie glo wat ek nou vir julle gaan lees nie, maar ons mikpunt was 1.2 miljoen rand en ons staan op 1 miljoen rand, 1.1059. Dit is 'n ongelooflike bedrag wat ons ingesamel het in hierdie tyd van 'n pandemie. Ek dink ons wil regtig vir ons diep dankbaarheid teenoor julle uitspreek, elke persoon wat gegee het en wat nog wil gee. Ons kan dit nog doen. Julle kan nog EFT of julle kan dit nog inbetaal in die kerk se rekening in en net dankbaarheidsmaand offer merk. En later gaan die kerkraad saamkom by mekaar kom en saamgesels oor hoe ons rentmeesterskap gaan toepas op hierdie fondse. So baie baie dankie aan almal wat dit gedoen het. Ons is in 'n pandemie en ons almal weet dit en ek dink baie van ons wil graag vir die mense wat hard werk op 'n manier bewys dat ons vir hulle omgee, vir al die gesondheidswerkers. En in die week het daar 'n paar lidmate vir ons gekontak en ek dink daar's baie van julle wat dit al wonder en dink, hoe kan ons hulle help, hoe kan ons vir hulle bystaan hierso in ons eie dorp, in ons eie gemeenskap. En ons het besluit om, nadat ons 'n paar mense gebel het en nadat daar 'n groepie van ons by mekaar gekom het om daar te gesels, om 'n klein pakkie soos 'n ondersteuningspakkie of so ietsie by mekaar te sit, wat bestaan uit 'n hanneroompie en 'n sakkie cappuccino koffie wat hulle nou kan maak tussen skofte, so 'n jungle oats stafie en so 'n sappie en 'n koekie. So as jy graag so 'n pakkie wil help uitdeel hierdie maand, ons gaan kyk of ons nie kan begin hierso by ons eie Durbanville mediese fasiliteite nie, dan kan jy R50 inbetaal in die gemeente se bank in en jy kan dit net merk feeding. As jy dit by feeding merk en is R50 of R100 wat ook al jy voel, dan vir R50 maak ons so 'n pakkie op en ons gaan laai dit dan af by spesifieke gesondheidswerkers hierso in die dorp. Ons is in kontak met die dokters en die hospitale om te kyk wie kort net daai vinnige hupstoot. So ons weet dit gaan nie 'n groot impak maak noodwendig nie. Ons weet dit gaan nie hulle nou ewe skielik deur daai skof kry nie, maar ons gaan 'n boodskap, 'n bemoedigende boodskap byskryf wat vir hulle hopelik ietsie sal kan beteken. So julle kan dit definitief doen hierdie week as julle so voel. Dan wil ek julle net in kennis stel, as jy nog nie die kalender afgelaai het nie of ontvang het nie, laat weet ons stuur dit digitaal uit hierdie maand en op die kalender sal jy sien dat daar so begin ons met 'n reeks aan die einde van die maand. Ons sou dit graag natuurlik in persoon wou doen, maar ons weet ook dat die inperkings nou 'n bietjie aangeskuif is, so ons gaan nog hierdie week lekker gesels oor hoe ons dit kan doen. Maar ons is steeds opgewonde oor die tema. Hoe lyk verbond en hoe lyk Ubuntu in Suid-Afrika in 'n verkiesingsjaar? En hoe behoort ons aan mekaar? Wat beteken dit om te sê ons behoort aan mekaar in Suid-Afrika? Ons gaan dit saam begin deurgaan ook aan die einde van die maand. So kyk uit daarvoor. Ons gaan met julle vir julle meer details stuur soos wat ons aangaan met die maand. So wonderlik. Dit is vir my lekker om hierdie te deel met julle wat gebeur nog steeds in die gemeente, hoe ons probeer deel wees van die gemeenskap en hoe jy kan betrokke wees. So raak betrokke. Miskien is dit dalk nog 'n bietjie woest daar by die huis en wil jy dalk net vir 'n oomblik stil word, net saam met my 'n paar diep asems haal en laat ons rustig raak voor ons begin. Here, ons kan dit nie onthou nie, maar voor ons geboorte het ons ma se stem leer ken. Here, praat met ons diepste wese, met die dele van ons wat onthou wat ons verstand nie kan ken nie.
praat met ons soos 'n ma met haar ongebore kind. Laat ons U ken in die volheid van ons mens wees. Amen. Ek en nie, ons kan nie saam sing nie. Ek wil vir julle graag aanmoedig om nou julle bure en wakker te sing en vir hulle aan die gang te kry vir oggend. Ons begin sommer met 'n lied wat gemaak is juist vir dit. Al julle volke, klap julle hande. Een van my gunsteling kinderlieder wat ek onthou van NG Kerk toe kom. So as jy dit lanklaas gesing het, is nou vir oggend jou kans om dit uit te blaar. En ons sing lied 5:4:7 verse 1, 2 en 3. En julle kan dit daar in julle huis doen so goed soos wat julle wil. Of julle kan dit luister en lees saam met ons. Kom ons sing die volgende lied saam. Ons as die mensdom, ons was al maand toe gewees, ons is besig om karre te ontwerp wat meer effectief kan beweeg. Ons is amper al op die plek wat ons karre kan skep, wat kan vlieg, maar ons sukkel soms net om oor die pad te loop na ons eie buurman en buurvrou toe. Ons voel ver verwyder van mekaar, al het ons die koneksies wat ons wêreldwyd aan mekaar kan verbind. Elke sondagoggend bid ons ook mense wat in ons land dalk ver voel van God af. Dalk is jy dalk so 'n persoon wat voel, ek voel ver van God af. Ek moet eerlik wees as ek sê, ek voel ver van God af. En as God my nou moet deursoek, dan gaan daar nie mooie dinge in my wees nie. Ons bid vanoggend vir almal wat ver voel van God af. Dalk wat geïsoleer voel nog steeds, dis amper 'n jaar wat ons in hierdie inperkings is, en ons wil graag dan in vanoggend die oomblik gebruik om te reflekteer op die drie enige God wat saam met ons is. Dit maak nie saak hoe ver ons voel van mekaar af nie. So kom ons gebruik nou hierdie oomblik om saam te bid vir hierdie spesifieke saak. Here, baie dankie vir die voorreg wat ons het om te kan besef dat dit U Gees is wat ons verbind wêreldwyd.
dat al voel ons ver van mekaar af, of dalk voel ons ver van die mense wat reg langs ons sit, dat U steeds in ons is met elke asemteug. Mag U nabyheid vir ons 'n werklikheid word vanoggend, maar ook deur hierdie week. Nie net vir ons nie, maar vir die mense wat regtig geïsoleerd is, ver voel van U af. Here, ons tree ook spesifiek in vir ons broers en susters in Amerika, wat hierdie week, ja, ons weet eintlik nie wat kan gebeur nie, Here. So Heilige Gees, laat U beheer neem, laat U die regtig werklik die koning wees van Amerika en ook ons aarde. Ons bid dit alles in U naam alleen. Amen. Kom ons sing die volgende lied saam, net al waar jy sit kan jy dalk luister na dit, maar kom ons sing graag saam die volgende lied. Daai tyd van die week waar ons as gelowiges by mekaar kom om onsself 'n bietjie in die hierdie week iets gedoen wat jy dalk voel, yes, dit was nie dit het nie vir God verteenwoordig nie. So ons is eintlik in 'n baie gelukkige posisie, vriende, wat ons elke week onsself 'n bietjie in die gesig kan staar en soos 'n spieël gaan ons nou lees uit Psalm 139. 'N spieël wat ons in kan kyk, 'n venster waar terwyl ons die volgende lied saam sing, lied 159 verse 1 en 2, God is hier teenwoordig. God is hier ons voor hom saam.
Gees van die lewende God, kom en groei in ons 'n diep geloof. Kom verdiep selfs ons hoop. Kom versterk ons liefde vir mekaar en ook onsself. En kom maak binne elkeen van ons die begeerte wakker om u vriend te wees hier op aarde vir altyd. Amen. Ons lees uit Psalm 139 uit verse 1 tot 6 en dan slaan ons 'n paar verse oor na vers 13 en dan tot by 18. Hierdie is vir die koorleier van Dawid 'n psalm. Here, u sien dwars deur my. U ken my. Of ek sit en of ek opstaan, u weet dit. U ken my gedagtes, nog voordat hulle by my opkom. Of ek reis en of ek oorbly, u bepaal dit. U is met my al my paaie. Daar is nog nie 'n woord op my tong nie, of u, Here, weet wat dit gaan wees. U omsluit my van alle kante. U neem my in besit. Die wete oorweldig my. Dit is te hoog vir my begrip. Vers 13. U het my gevorm, my aan mekaar geweef in die skoot van my moeder. Ek wil u loof, want u het my op 'n wonderbaarlike wyse geskep. Wat u gedoen het, vervul my met verwondering. Dit weet ek seker. Geen been van my was vir u verborge toe ek gevorm is, waar niemand dit kon sien nie. Toe ek aan mekaar geweef is, diep in my moeder skoot. U het my al gesien toe ek nog ongebore was. Al my lewensdae was in u boek opgeskrywe nog voordat ek gebore is. Hoe wonderlik is u gedagtes vir my, o God, hoe magtig hulle almal. As ek hulle sou wou opnoem, hulle is meer as wat daar sand is. En as ek daarmee klaar is, sou ek nog steeds met u te doen hê. Ons lees tot so ver toe. Wat sou God vind as God jou sou oopmaak? As God binne-in jou begin kyk, rondloer om elke hoekie, dwars deur jou kyk soos vers 1 sê, wat se tipe kennis sal God van jou vind as God jou deursoek? Wat sal God leer van jou as God jou ondersoek? Ek weet nie of het vir julle so is nie, maar vir my is hierdie nogals 'n vreesaanjaande gevoel. En ek dink die psalmdigter het dit ook genoem. God ken ons deur en deur. Nou ek sou een van my eerste vrae sou gewees het, maar wat dan van as hy die deel vind van my waarvoor ek skaam is? En dan wonder ek ook, waaroor is jy vanoggend die skaamste? Dit ken God ook. Een van die grootste redes hoekom mense die kerk verlaat, het 'n onlangse ondersoek getoon, is omdat hulle voel die leraars, die dominees en die mense, die lidmate, nie die mense verstaan nie. Hulle sal sê, ek het die kerk verlaat want die mense verstaan my nie. Hulle ken my nie, hulle weet nie iets van my lewe nie. Dis tegnies dieselfde as jy gaan kyk na wat die grootste redes is wat mense bevind in die selfdoodbriewe van mense wat selfdood gepleeg het, as wanneer hulle sê, dis omdat hulle voel, niemand weet hoe ek voel nie. Mense verstaan my nie. Hulle weet nie hoe ek voel nie, en ek is eintlik 'n bietjie te vreemd vir mense.
ek is so anders, ek is so nie soos jy nie, dat het teenoor die norm vrees skep teenoor my. Mense is bang vir my, oor my andersheid, oor my vreemdheid. In een van my geliefkoeste liedere van Radiohead, ek weet nie of julle dit ken nie, sing die sanger, I wish I was special, you're so very special, but I'm a creep, I'm a weirdo, what the hell am I doing here, I don't belong here, I don't care if it hurts, I want to have control, I want a perfect body, I want a perfect soul, I want you to notice when I'm not around. So very special. I wish I was special. Die skrywer is besig om vir ons iets te laat voel wat ek dink baie mense voel. Ek dink ons is nummer 1 geneig om onsself te vergelyk met ander mense. Ons kan dit eintlik nie meer keer nie. En dan, die tweede ding wat daar uitspruit is natuurlijk dat ons te min voel, nie genoeg voel nie. Ons voel, wanneer ons onsself vergelyk, dan voel ons soos creeps en weirdos. En wat ek al achtergekom het is, dit is nie noodwendig wat ons so bang maak nie, dat ons weet ons is creep of a weirdo nie, maar ons wil net nie hê ander mense moet het uitvind nie. Ons wil net nie hê iemand moet weet daarvan dat ek eintlik 'n weirdo is nie. Ons is bang, ons word dan agtergelos. Nou, een interessante ding van die gode wat geheers het, tydens die tye wat hierdie psalmsdalk geskryf was, is dat hierdie type gode altyd gedistansieer was van die mense, deur hulle magtigheid. Hulle magtigheid, hulle krag, was juist die feit dat hulle gedistansieer was van God, dat hulle ergens ver was van mense, en dat hulle kon heers oor die mense as gevolg van hoe magtig en hoe groot en hoe ver hulle is, dat hulle meer kan sien, doen, en hulle karaktereienskap is dit wat meer is as die mense sin. Is interessant, want die magtigheid van hierdie God, soos ons verlede week ook gesien het in Psalm 29, lê juist daarin dat hierdie God mense ken, dat hierdie God nabij is, dat hierdie God ons weer ken, ons alles ken, dat hierdie God ons vreemdheid ken. Hierdie God weet die diepste ding wat ons probeer wegsteek van hom af, van mense af. Dit sien ons lelike dele. Hierdie God is nabij aan ons. Ken ons op 'n ander manier. Amper 'n vreesaanjaande manier. In een van Josia Nariën se liedere sing hy die volgende, as jy wag tot die son opkom, sal jy saam met my loop in die velde. My hart sal blom as jy saam met my sal kom, want al ken jy my vrees, kies jy om nog by my te wees. Al ken jy my seer, kies jy om nog by my te wees. Al ken jy my, kies jy om nog by my te wees. En dan die mooi wat hy verduidelik in metafoor, my story is heuwels, my story is berge, my story is vrees dat ek te min sal wees. My story is stof, en my story is sterre, my story is seer. Ek wou iets anders wees. My story deur winters en reën in die somers, en al ken jy my, kies jy om nog by my te wees. Al ken jy my heuwels, al ken jy my berge, al ken jy my vrees dat ek te min sal wees. Al ken jy my stof en al my sterre, al ken jy my seer, ek wou iets anders wees. Al ken jy my droogte en reën in die somer, al ken jy my, kies jy nog om by my te wees. Mooi, prachtige woorde. So kennis is inderdaad mag. Soos my ma altyd vir my gesê het, as ek nie my huiswerk wil gaan doen het nie. Sy het vir my gesê, Wynand, kennis is mag.
Maar wat ek hier geleer het is, dat dit nie so seer daaroor gaan om kennis te hê nie, maar wat ons daarmee maak. Wat maak ons met die kennis? Kennis van skynat kan natuurlik maak dat ons bomme kan ontwerp, of mense wat kennis het oor die politiek kan maak dat ons politieke voorspoed kan buig na ons kant toe. Kennis van hoe die wêreldse markte werk kan maak dat jy ryk kan word. Kennis van hoe iemand funksioneer, jou familielid, jou huweliksmaat, kan maak dat ons daardie persoon kan manipuleer. Hierdie God werk natuurlik anders met kennis. Waar die mensdom geneig is om met kennis te wil manipuleer, gee die kennis van hierdie God vir God juis die mag om lief te hê. Net soos wat ons soms die kennis kan gebruik, misbruik, om dinge vir kwaad te kan gebruik, gebruik hierdie God het vir iets anders. Kennis van hoe skynat werk kan nou ook maak dat nuwe geneesmiddels kan ontwerp word. Kennis van hoe die politiek werk kan ook maak dat jy nuwe regulasies in plek stel sodat die onderdruktes kan bevry word. Kennis van hoe die wêreldmarkte werk kan maak dat ons vir die arme mense kan sorg. Kennis van hoe jy iemand hoe iemand funksioneer kan ook maak dat ons hulle beter kan lief hê. En wanneer ek so kyk na wat die mensdom doen met die min kennis wat ons het, kan ek nou natuurlik uit hierdie psalm uit aanneem dat God natuurlik vir ons soveel te meer ken. En dit dan juist nie gebruik om ons te manipuleer, verdruk of verwerp nie. Maar hierdie God gebruik dit eerder om ons op 'n manier te koester en lief te hê. So, wat gebeur dan wanneer ons so deur God geken word? Wat gebeur met my, wat gebeur met jou, wanneer ons besef, wel God ken my so goed, God ken al die dele van my, die goed en die mooi en die lelik. Selfs daai dele wat ons probeer wegsteek van God af en van mense af. Wel, nummer 1, ons word natuurlik bewus van ons eie broosheid, en dit is een van Christene wêreldwydse eerste kenmerk, is ons broosheid. Is dat ons kruis optel, is dat ons op 'n manier anders optree teenoor mense. Dit leer ons natuurlik hoe gebroken ons is. Ek dink dit is nog ons belangrik om te besef. Ek kom nou met wat ons daarmee gaan maak, maar ek dink dit is belangrik vir ons om te kan besef dat ons gebroken is. Ek praat nie nou net van ons heilige gebrokenheid, dat ons nie altyd eer betoon aan God nie, maar ek praat van dat ons nie altyd eer betoon aan mekaar nie. Dat ons nie altyd op 'n manier optree teenoor mekaar wat vir God sou verheerlik nie. Veral nie as dit dalk Jesus was aan wie ons dit gedoen het nie. Ek bevind my daagliks in so 'n plek. Dat ons heeltyd feilbaar is. So ons word bewus van ons eie broosheid. Natuurlik word ons, wat gebeur met ons wanneer ons bevind en besef God ken ons so goed, dan leer ons natuurlik, ja, ons is broos, maar dit leer ons ook om ander mense so intiem te leer ken. Dit daag ons om te ware uit. As het ware uit om te gaan sê, maar hoe ken ek vir jou? Ken ek vir jou so intiem? En wat maak ek met daai kennis van jou? Is ek besig om jou te manipuleer daarmee? Is ek besig om jou liefde te draai daarmee? Is ek besig om vir jou nie meer genade te gee nie, omdat ek meer van jou weet? Derdens leer ons ook natuurlik om vir God so te ken. Mens leer hoe om God se stem te hoor, soos wat Samuel dit gehoor het, toe Samuel geroep was. Tussen al die ander stemme, wat ons in ons wêreld het, leer ons om vir God se stem, om God se stem te kan uitken. Ons leer op 'n manier hoe om nee te sê vir ander stemme wat ons roep. So ons leer 'n paar goedjies as ons besef God ken ons op so 'n manier. Ons leer ons eie broosheid ken, ons leer ander mense intiem ken en ons leer vir God ken. En dan het hy hierdie week, vriende, ek het dit regtig in my hart weer beleef, maar wie ken ek regtig so goed? Dit het by my gespook. Wie ken ek regtig so goed? En net omdat ek al van tevore iemand so goed geken het, en vir baie jare roem op daai kennis of daai intimiteit tussen iemand, beteken nie ek moet in die nou, in die hede, in hierdie moeilike tye ophou om dit te doen nie.
En wat maak ek met die kennis van die persoon? Ek bevind myself, vriende, en ek dalk is hierdie dalk 'n vinnige skuldbelydenis oomblik vir ons almal. Maar ek bevind myself in plekke wat ek eerder daai kennis sal gebruik om te manipuleer, om uit te byt, om dit te gebruik vir my eie gewin, voordat ek gaan vra, hoe bring ek die hemel aarde toe in hierdie oomblik? Ek wil julle uitdaag om ons wêreld so te verbeel. Ek eindig met hierdie af. Verbeel jou, ons het mekaar so geken. Ek dink dis nog ons vrees aan jou hand, maar hoe sou ons land lyk as ons regtig mekaar se vrese kan verstaan? Regtig ons diepste seer en pyn kan begryp. Hoe sou ons families gelyk het? Hoe sou ons huwelike gelyk het? Hoe sou die NG Kerk gelyk het as ons mekaar so geken het en dit vir goed gebruik het? Ek vermoed ons is te bang om so te leef, want hierdie intimiteit is net te vrees aan jou hand. Dit gee tog mag oor mekaar. Dit gee ons mag oor mekaar. Maar ek wil julle graag saam met my uitdaag hierdie week om iemand, dalk is daar iemand wat jy van tevore so geken het, maar ek wil julle uitdaag om twee dinge te gaan doen. Die een is om dalk iemand niets te leer ken. Wanneer laas het jy iemand niet geleer? Dit kan dalk selfs iemand wees wat jy ken, of al van tevore ontmoet het, wat jy weer moet niet ontdek. En dan die tweede ding wat ek wil hê moet doen is, ek wil graag vir jou uitdaag om te gaan na iemand wat jy regtig baie goed ken, en iets gaan deel van jouself. Gaan deel iets intiem met daai persoon. Ek daag jou uit. Gaan gee jouself vir iemand hierdie week. En dan kyk ons wat ons kan ontdek van God en onsself en hierdie persoon in daai oomblik. Ek dink ons sukkel daarmee in die kerk. Ek vermoed ons sukkel daarmee om onsself te gee vir mense, om onsself te gee om te deel. En die kerk het eintlik 'n meganisme ingebou om ons dit te leer elke week. Ons is so sleg hiermee dat ons die kerk geskiedenis en die tradisie vir ons geleer het week na week hoe om onsself te gee. Ongelukkig het dit op die ou einde van die dag net 'n kollekte oomblik geword, 'n plek waar ons die mandjie omstuur en ons sit nou maar net ons geldjie daarin. Maar eintlik, ten diepste en eerstens was hierdie 'n oomblik waar ons kan leer om onsself te gee. Juis dalk as 'n verklapping daarvan, juis omdat die kerk geweet het dat geld so 'n groot rol speel en hoekom dit vir ons so moeilik is om onsself te gee, het hulle hierdie teken gebruik om dit vir ons aan te leer. So ons gaan dit ook nou doen. Daar waar jy sit by die huis, kan jy SnapScan doen of 'n EFT maak. Of dalk wil jy vir jouself 'n keuse maak in hierdie tyd terwyl ons nou het, waar jy net kan vir 'n oomblik vra, waar gaan ek myself gee hierdie week? My diepste wese. Kom ons neem hierdie oomblik om net hieroor te dink. Thank you.
Here, leer ons waar om onsself te gee hierdie week. Help ons as gesinne en families en as individue, maar ook as 'n kollektiewe kerk om onsself herhaaldelik te herinner daaraan dat ons geskep is om onsself ten diepste en eerstens aan mekaar te wy. Ons sukkel daarmee, Here. Maar laat ons in 'n poging vir dit nou hierdie dankoffer wat ons nou ontvang het ten goede gebruik met mooi rentmeesterskap wat die wêreld 'n mooier en 'n groener plek maak. Mag ons as Durwel gemeente, Here, hierdie week ligdraers wees in 'n donker wêreld. Mag ons disippels wees in diens van God se nuwe wêreld saam met Jesus. Amen. Mag jy hierdie week ook dit beleef as jy gaan om jouself te gee vir ander mense. Dit is ook 'n opwindende oomblik waar jy kan sê, wel, ek sukkel hiermee, maar ons juig nog steeds. Ons gaan nou afsluit met 'n lied wat ons herinner daaraan dat hierdie God wat alles weet, hierdie God wat jou diepste weet en ken, hierdie God wat jou lelikste dele verstaan ten diepste, is 'n God van liefde. Prys die Here vir dit. As dit nie so was nie, was ons almal in diep moeilikheid. So mag ons nou die volgende lied saam sing. As jy gemaklik is daarmee, dan kan jy as 'n gesin dalk julle hande vat. Miskien wil julle mekaar se hande vashou in hierdie oomblik. Of as jy alleen is of jy wil dalk net daar waar julle nou as 'n gesin is, julle hande oopmaak, kan julle ook dit doen as 'n teken daarvan om die seën te ontvang. Mag God die Vader vir jou hierdie week gaan wys aan wie moet jy die liefde bring. Mag jy die genade van Jesus Christus ervaar vir jou eie gewondheid, gebrokenheid en verwerptheid. En mag jy deur die Heilige Gees gelei word om hierdie week na die creeps, die weirdos, na mense se heuwels en berge te gaan, om daar hulle liefde hê in hulle diepste. Amen.